Goeiemôre graad 3's en baie welkom aan die week se klankeles. Die week gaan ons 'n storieetjie saam lees, 'n paar vrae beantwoord en dan gaan ons in die klanke inspring. Luister baie mooi. Braai. Bram wil saam met sy vriende gaan braai. Hy gaan trek sy bruin broek aan en sit sy bril op sy kop. Hy neem sy brak saam. Bram se vriende bring elkeen hout om die vuur te maak. Die vlamme brand helder. Elkeen braai brood en wors. Bram breek per ongeluk sy bord. O-o. Kom ons beantwoord nou die vraag. Wie vat Bram saam? Sy brak. Wat het hulle saamgebring? Hout, pragtig. Wat eet die seun? Brood en wors, pragtig julle. Watter klank hoor ons in die storie? Dis reg, die brr klank. 'n B en 'n r maak saam 'n brr klank. Almal sê dit saam. Brr, brr, brr. Pragtig. Kom ons kyk nou na die woorde wat ons in die storie gekry het. Braai. In Engels sê ons braai. Broek. In Engels sê ons pants. Bril. In Engels sê ons glasses. Brak. In Engels sê ons dog. Bring. In Engels sê ons bring. Brand. In Engels sê ons burn. Brood. In Engels sê ons bread. Breek. In Engels sê ons break. Kom ons breek nou hierdie woorde op. Braai. Brr, ai, braai. Broek. Brr, ook, broek. Bril. Brr, l, bril. Brak. Brr, ak, brak. Bring. Brr, ing, bring. Brand. Brand, brand. Brood. Brood, brood. Breek. Breek, breek. Pragtig julle.